Rigters, hoofstuk 21. Toe die Israeliete daar in Mispa was, het hulle 'n eed afgelê en gesê, niemand van ons sal toelaat dat 'n Benjaminiet met een van ons dogters trou nie. By hulle aankoms in Bet-El het die Israeliete tot sonsondergang daar in die teenwoordigheid van God gesit en hardop gehuil. Hulle sê toe, hoekom moes jy so iets gebeur in Israel, o Here, God van Israel, dat 'n stam van Israel verdwyn het? Vroeg die volgende oggend het die manne opgestaan en 'n altaar gebou. Toe offer hulle brandoffers en dankoffers daarop. Toe vra hulle onder mekaar, is daar enige iemand uit die stamme van Israel wat nie hierheen na die Here opgetrek het nie? Daar is 'n eed afgelê dat indien iemand nie optrek na Mispa, na die Here toe nie, daardie mense moet sterf. Die res van Israel het hulle broer Benjamin baie jammer gekry. Toe sê hulle, 'n stam word vandag in Israel vermis. Daar moet tog iets gedoen kan word vir die manne wat oorgebly het van Benjamin, wat vroue betref. Self het ons egter voor die Here 'n eed afgelê dat nie een van ons sy dogter aan 'n Benjaminiet sal gee om mee te trou nie. Weer vra hulle, is daar enige iemand van die stamme van Israel wat nie hier na Mispa, na die Here opgetrek het nie? Toe sien hulle dat daar niemand van Jabes, wat in Gilead geleë is, was nie. Net om seker te maak is die volk getel, en daar was werklik niemand van Jabes nie. Daarop stuur die vergadering 12.000 weerbare manne na Jabes met die opdrag, julle moet al die inwoners van Jabes en Gilead met die swaard ombring. Dit sluit die vroue en kinders in. En dit is hoe julle dit moet doen. Tref al die mans, asook die vroue wat al geslagsgemeenskap gehad het, met die banvloek. Daar tussen die inwoners van Jabes het hulle toe 400 jong meisies gevind wat nog maagde was, en hulle het hulle na die vergadering in Silo, wat in Kanaan geleë is, gebring. Toe stuur hulle boodskappers vanaf die vergadering na die manne van Benjamin wat by die rots van Rimmon weggekruip het, en sluit met hulle vrede. Toe het die Benjaminiete teruggegaan, elkeen na sy huis toe. Die jong meisies van Jabes en Gilead, wie se lewens gespaar is aan hulle as vroue gegee. Maar daar was egter nie genoeg vroue vir almal nie. Die res van Israel was steeds baie jammer vir Benjamin, want daar het 'n skeuring deur die Here onder die stamme van Israel plaasgevind. Die leiers van die vergadering het toe gevra, watter ander plan kan ons maak om vroue te kry vir die manne van Benjamin wat nog nie vroue gekry het nie? Al die vroue in die stam van Benjamin is doodgemaak. Geen stam in Israel mag uitgewis word nie. Daarom moet daar vir die van Benjamin wat oorleef het ook erfgename wees. Maar ons kan egter nie enige van ons dogters aan hulle as vroue gee nie, want ons het 'n eed afgelê deur te sê, iemand wat sy dogter met 'n Benjaminiet laat trou, is vervloek. Toe dink hulle, daar is mos elke jaar 'n fees vir die Here in Silo. Silo lê net noord van Bet-El, aan die ooste kant van die groot pad tussen Bet-El en Sichem, en net suid van Lebona. Hulle sê toe vir die manne van Benjamin, julle moet tussen die wingerde gaan wegkruip. Hou dan baie mooi dop wanneer die jong meisies van Silo uitgaan om te dans. Dan moet elkeen van julle vir hom 'n vrou gryp uit daardie meisies van Silo en teruggaan na julle erfgrond. En wanneer hulle paas en boeties by ons kom kla, sal ons sê, ons het mos nie gedurende die oorlog vir al die manne van Benjamin vroue kon kry nie. Gee die dogters aan ons, want dan het julle hulle mos nie self aan Benjamin gegee nie, en kan dus ook nie skuldig wees nie. Toe doen die Benjaminiete dit. Elkeen van hulle het vir hom 'n vrou uit die danseresse geneem en teruggegaan na hulle erfgrond, waar hulle weer begin het om die stede op te bou om in te woon. Toe het die Israeliete weer weggegaan, elkeen terug na sy stam, familie en erfgrond. Gedurende die tyd het geen koning oor Israel geheers nie, en elkeen het gedoen soos hy goeddink.